Ons gesels dan later in die program meer oor Rwanda. Die wetsontwerp wat vir die stigting van die Nasionale Gesondheidsversekeringsfonds voorsiening maak, is verlede week in die Staatskoerant gepubliseer en na beswaarde reaksie van die publiek en mediese kenners gesels ek nou met Rapport se Nuusredakteur Herman Scholtz meer hieroor. Hallo Herman. Herman, ons het eintlik twee wette, die Wysigingswet op Mediese Skemas en natuurlik die wet op Nasionale Gesondheidsversekering. Wat presies is die verskil tussen die twee? Die groot ene is die Nasionale Gesondheidsversekering, wat die plan is om in eenvoudige taal eintlik een groot supermediese skema vir die land te stig. Dis nie iets wat uit die lug uitgeval het nie, dit is al die beleid van die ANC nog voor hulle aan bewind gekom het, dit is in die 1997 resolusie by die ANC-kongres besluit dat dit kom, en dit behels basies dat almal in die land moet deel wees van een skema, bydra tot een skema, en die staat basies die enkel aankoper word van mediese dienste in die land. Die wet op mediese skemas se wysiging is as 'n tussentydse maatreël. Interessant genoeg het die regering nie heeltemal die houding ingeneem wat almal nog laas jaar gedink het toe die wetskrif uitgekom het nie. Toe was die algemene gevoel dat die regering heeltemal mediese fondse wil verbied. Op die oomblik is dit glad nie die geval in die wetgewing nie. Al wat Dr. Motsoaledi probeer doen, is om intussen mediese fondse nader te bring aan waar hy hulle wil hê langs die Nasionale Gesondheidsversekering. Ja. Vir my die interessante gedeelte is, hierdie is eintlik maar net die minister wat sê, hoor so, ons het nou aan iets gedink, nou publiseer ons dit, en nou wil ons soort van sê, kom ons gesels nou hieroor. Mense maak asof dit nou al reeds wet is. Hoekom dink jy maak dit steeds hierdie opskudding, alhoewel ons eintlik net besig is om te gesels? Ja, ek dink wanneer kom by gesondheid, dit is so 'n persoonlike ding wat almal raak, dat dit is 'n geweldige sensitiewe saak, en daar's net twee goed waaroor ons ooreenstem, en die ene is dat ons openbare gesondheidssektor totaal en al in 'n krisis is, en heeltemal ineengestort het basies. Almal stem saam, behalwe die minister, maar selfs president Cyril Ramaphosa stem saam daarmee, en die tweede ene is dat ons nie meer private gesondheidsorg in die land kan bekostig nie. So, dit is vir mense aan albei kante van die debat, kan ek amper sê, 'n baie sensitiewe saak. Ja, kom ons praat oor die wysigingswet op mediese skemas. Daar's 10 goed wat die minister sê hy graag wil verander. Kortliks, dit wat hy eintlik voorstel, wat is die impak op sê, my en jou as die verbruikers van hierdie mediese skema? Die minister het baie lawaai gemaak oor hierdie wysigings en hoe dit alles gaan verander, en as jy die wetsontwerp gaan lees, gaan dit nie noodwendig alles verander nie. So die eerste groot ding, wat ek dink is 'n redelike positiewe verwikkeling, is dat daar massiewe afslag, as die wet sou deurgaan, massiewe afslag is vir jong mense onder 30. Hulle premies mag nie meer wees as 40% van 'n volwassene, wat dan nou ouer as 30 is, se premie nie, en kinders se premies word beperk tot 20%. En dit is nodig om jong mense te lok om by mediese fondse aan te sluit. Jy weet, ons die bevolking se gemiddelde ouderdom is 26 jaar, maar mediese fondse is omtrent by 38, 39, selfs in die 40 vir sommige mediese skemas. So dit is nie volhoubaar op die oomblik nie, en mense, dink ek, die hoofrede waarom jong mense nie aansluit nie, is omdat dit onbekostigbaar is. So dis 'n groot ene, en dan die minister gesê, alle bybetalings word geskrap, maar dit is 'n baie omstrede punt, want dit is nie noodwendig wat die wet sê nie. Die wet sê bybetalings moet geskrap word op omvattende diensvoordele wat moet nog op besluit word. So dit kan op besluit word dat ons moet op daai lys moet daar wees swangerskappe en kanker en hartaanvalle, maar niks anders nie. Ja. En daarvolgens is daar steeds 'n mediese skema tarief. Dis interessant, die minister tot sy voordeel natuurlik probeer soort van maak asof mediese fondse ongelooflik baie geld maak en dat privaat sorg natuurlik onbekostigbaar is, wat ons weet. Is dit verg vir die minister om te sê nee, die mediese fondse maak te veel geld? Dis geweldig oningelig of aspris, om eerlik te wees, want geen mediese fonds in die land mag geld maak nie. Dit is teen die wet. So die groot mediese skemas het dalk baie van hulle het hulle eie administrasiemaatskappye wat geld maak, maar nie die mediese fonds self nie. So dis half die OTM waaruit die hele bedryf kom geld haal. En dit is 'n uiters onbenadigingswaardige posisie vir mediese fondse, want hulle sit tussen lede wat nie meer hulle premies kan bekostig nie, maar hulle sit ook met 'n private gesondheidsbedryf wat
basies vra wat hulle wil. Ja. En dit is waar die minister verskriklik onregverdig is. Ek bedoel, hy sê byvoorbeeld, hulle sit op 60 miljard rand se reserves en dit kan gebruik word verlede. Dit word gebruik verlede. As jy kyk na die verslag van die Raad op Mediese Skemas wat alles konsolideer elke jaar, meeste mediese fondse kan nie gelyk breek as hulle nie die beleggingsopbrengste kry van hulle reserves nie. En laat ons nie vergeet nie, dis sy departement wat 'n wet uitgevaardig het en gesê het jy moet 25% van jou jaarlikse premies in reserve hou. Ja. Interessant gewys, ons is goed genoeg om te kla, maar ons hou nie daarvan om deel te neem aan die gesprek nie. Maar dis eintlik waar die krag vir die verbruiker lê. Wat is die volgende stappe? So die wetsontwerpe is gepubliseer, dit is beskikbaar vir kommentaar vir 30 dae. Dit gaan dan eers parlement toe met die volle openbare konsultasieproses wat daar gewoonlik is. Daar sal openbare verhore wees, jy sal kan voorleggings doen aan die parlement en daar is nog 'n baie lang pad om te stap voordat dit wet word. Dis wat ek jou wil vra, en ek wil jou vra hoe lank? Kyk, ek dink die amptelike gemiddelde tyd wat dit vat vir 'n wet om deurgevoer te word is 'n paar maande. Ek kan nie so 7, 8, 9 maande. Ek kan nie sien dat hierdie voor die verkiesing deurgevoer gaan word nie. Ek dink nie hulle wil regtig dit voor die verkiesing nie. Ons moenie vergeet dat dis 'n ongemaklike gesprek by elke ANC kongres. Hoekom het hierdie besluit wat ons al in 1997 geneem het nog nie gebeur nie? So dis belangrik om te wys jy doen iets, maar of daar iets gaan gebeur, jy weet, die minister moet advieskomitees aanstel. Dis geadverteer 7 maande gelede, daardie advieskomitees is nou nog nie aangestel nie. Herman, dit lyk my ons het nog 'n baie lank pad om te gaan. Baie dankie.